Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking. Vanoggend lees ons twee gedeeltes uit twee psalms, Psalm 31. Ons gaan vers 1 tot 6 lees en dan Psalm 139 en daarvan gaan ons lees die 8ste tot die 10de verse. Vir die musiekleier 'n Psalm van Dawid. By U, Here, skuil ek. Laat my nie vir altyd beskaamd staan nie. Bevry my deur U geregtigheid. Draai U oor na my, red my gou. Wees 'n rotsvesting vir my, 'n bergskuiling tot my redding. Want U is my rotsvesting en my bergskuiling. En ter wille van U naam moet U my lei en begelei. Laat my loskom van die vangnet van hulle wat hulle vir my gespan het. U is immers my toevlug. In U hand gee ek my gees oor. U het my bevry, Here, troue God. Psalm 139 vers 8 tot 10. Klim ek op na die hemel, U is daar. Gaan lê ek in die doderyk, ook daar is U. Neem ek die vlerke van die daarraad, gaan woon ek by die einde van die see. Ook daar sal U my lei, U regterhand my vashou. Geliefdes, in ons vorige oordenking het ons stilgestaan by Josef, wat nadat sy broers verraad teen hom gepleeg het, gesê het, julle het dit bedoel vir kwaad, God het dit ten goede bedoel, Genesis 50 vers 20. Ja, God se goeie wil is gedien deur die slegte wil van Josef se broers. Kijk, dit beteken nie dat aangesien hulle net die wil wat God eintlik wou gehad het moes gebeur gedoen het, dat hulle dade eintlik goed was nie. Die Here kom leer ons, alle dade moet saam met hulle bedoelings beoordeel word. En die optrede van Josef se broers is tereg deur God as verkeerd beoordeel. Nou kom die psalmdigter vandag. En die psalmdigter kom sê, Here, ek leef in U wil. Dit wat U beskik, dit is hoe ek leef. Daar waar U sê U is, daar waar ek U gaan soek, al glo ek nie, daar beskik U. Dit bring vir ons 'n uitdaging. Hoe onderskei ek tussen die aktiewe en die passiewe wil van God? Wat bedoel ek daarby? Daar waar God aktief betrokke is, sien ek hom raak. Daar waar ek my eie pad volg, soos die psalmdigter sê, Here, ek soek U, daar waar ek gaan, daar vind ek U. God is nie altyd aktief in ons lewens nie. Maar wanneer God passief is, is Hy tog ook aktief. Ons moet mooi verstaan, die Here is nooit passief nie. Wanneer dit lyk asof Hy nie daar is nie, wanneer dit lyk asof Hy passief is, kies Hy aktief om nie direk betrokke te wees nie. Augustinus het die probleem so aangespreek. Augustinus het gesê, die mens wens soms met 'n goeie wil iets wat God nie wil hê nie. Soos wanneer 'n goeie seun wil hê sy pa moet lewe en terwyl God wil hê sy pa moet sterf. Weereens kan het ook gebeur dat 'n mens 'n slegte wil wens, maar wat God wil, soos wanneer 'n slegte wens wil hê sy vader moet sterf en God dit ook wil hê. Want dinge wat God reg wil, dit wat die Here wil hê, bereik Hy baie keer deur die bose wil van slegte mense, Daniël se broers. Wat 'n waarheid vir oggend. Om te besef, maak nie saak waar ons soek nie. God is daar. Maak nie saak waar ons soek nie. Dit wat Hy wil, is daar.
Daarom ook dat ons geleer is deur Jesus om te bid, laat u wil geskied. Want Here, u is oral. U is God. U is alomteenwoordig. Kom ons vra die Here om hier die waarheid aan ons te bevestig. Kom ons bid vir die Gees se leiding, kom ons bid vir die Gees se krag, dat ons in hier die waarheid kan leef. Kom ons bid saam. Almachtig, ewige God en Vader, Here, vanoggend wil ons saam met die psalmdichter U grootheid en U alomteenwoordigheid kom bevestig. Vanoggend wil ons saam met die psalmdichter kom sê, Here, maak nie saak waar ons gaan nie. Ons besef, U is daar. U wil geskied altyd. Al is dit nie, Here. Here, ons wil nie. Here, leer ons om soos die digter van die psalms U te soek. Orals te gaan. Leer ons om U orals raak te sien. In elke tree van ons levens. Dankie, Here, dat ons vanoggend ja, hierdie sekerheid kan hê. 'N sekerheid dat Here by U kan ons skuil. U bevry ons. U draai U oor na ons. U is in die hemel, U is in die daarraad. U is aan die einde van die aarde. Sal ons gebed afsluit, Here, deur te vra. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vanoggend sing ons uit Psalm 31 uit en ons sing vers 1, 3 en 5. Vanmôreoggend gaan ons saam lees uit die evangelie volgens Johannes. Ons gaan lees Johannes 7 vers 10 tot 24. Johannes 7 vers 10 tot 24. Môreoggend staan ons stil by die toelatende wil van God.
Tot morgenoggend 6 uur, 'n geseënde dag.